Hallo en welkom by Afrikaans vir Almal. Hierdie is nog 'n video les deur Dirk E. Teacher. Welcome to Afrikaans for All. Les 9, Lesson 9. Weer en klere in Afrikaans. Weather and clothing in Afrikaans. Inhoud. Weerwoorde. 1. Weather words. 2. Klerewoorde. Clothing words. 3. Dialoog. 3. Dialogue. 4. Dra en het aan. Wear and have on. 5. Speletjie. 5. Game. 6. Afsluiting. 6. Conclusion. Methode, method. 1. Luister, listen. 2. Praat saam, speak along. 3. Herhaal alleen. Repeat on your own. 4. Oefen en gebruik. Use it and remember, practice makes perfect. 1. Weerwoorde. Kom ons leer algemene weerwoorde. Herhaal na my. These are general words, general vocab words about the weather. Dit is sonnig vandag. It is sunny today. Kom ons lees die sin. Nou onthou nou, jy moet saam met my lees, anders leer jy regtig niks nie. Dit is sonnig vandag. Het jy dit so? Lees weer. Dit is sonnig vandag. Môre gaan dit warm wees. Weer eenmaal, môre gaan dit warm wees. Dit is altyd winderig in die Kaap. It's always windy in the Cape. Weer eenmaal, dit is altyd winderig in die Kaap. Mooi so. Dit is koud in die winter. Dit is koud in die winter. Dra jou reënjas. Dit reën. Dra jou reënjas. Dit reën. Bring 'n trui as dit bewolk is. Weer, bring 'n trui as dit bewolk is. Dra 'n mus en baadjie as dit sneeu in die Oos-Kaap. Wear a beanie and a jacket. Baadjie is jacket when it snows in the Eastern Cape. Kom ons herhaal die sin in Afrikaans. Lees saam met my asseblief iedere woord. Every single word. Dra 'n mus en baadjie as dit sneeu in die Oos-Kaap. Stormagtige weer, stormy weather, kom. Jy lees saam met my. Stormagtige weer kan verwoestend wees. Stormy weather can be devastating. Kom ons lees dit weer eenmaal in Afrikaans. Stormagtige weer kan verwoestend wees. Mooi so, hou so aan. Nommer 2, klerewoorde. Kom ons leer algemene klerewoorde. Herhaal na my. General words about clothing. Dit is my hemp, shirt. Weer. Dit is my hemp. Goed, mooi so. Nou lees asseblief saam. My ma dra hierdie geblomde rok. Wat is geblomde rok? Floral dress. So there are flowers on the dress. Daar's blomme op die rok. Daarom sê ons geblomde rok. 'n Hoed help beskerm teen die sonbrand. Weer eenmaal, 'n hoed help beskerm teen die sonbrand. Wat is dit in Engels? A hat protects us against sunburn. My langbroek help as dit koud is en 'n kortbroek as dit warm is. Langbroek, long trousers, kortbroek, just we call it shorts. My langbroek, lees saam met my, my langbroek help as dit koud is en 'n kortbroek as dit warm is. Ek hou van gestreepte sokkies. I like striped socks. Kom ons lees dit weer eenmaal. Ek hou van gestreepte sokkies. Reg so. Skoene dra beskerm my voete. Wearing shoes protects our feet against whatever, so they don't get hurt. Skoene, lees met my saam. Skoene dra beskerm my voete. Dra 'n mus en baadjie as dit sneeu in die Oos-Kaap. Baie mooi, goed so ver. 3. Praat oor die weer en kleredrag. Talk about the weather and clothing. Angie, kom ons lees dit. Angie, ek het so nat gereën in die donderstorm gistermiddag. I got so wet because of the thunderstorm yesterday afternoon. Goed. Angie, kom ons lees weer vir Angie. Ek het so nat gereën in die donderstorm gistermiddag. Jana, dit was nogal skrikwekkend. It was fearful. Jana, dit was nogal skrikwekkend. Weer 'n keer, skrikwekkend. Lees weer die sin saam met my. Dit was nogal skrikwekkend. Lebo, die wolke pak weer saam. Weer eenmaal, die wolke pak weer saam. What does it mean? The clouds are coming together again. Andy, kom ons kry sambrele en reënjasse. Let's get umbrellas and raincoats. Weer eenmaal, kom ons kry sambrele en reënjasse. Jabu, ek wil nie nou siek word nie. I don't want to fall ill now. Hier, weer eenmaal. Jabu, ek wil nie nou siek word nie. Mooi so. Volgende een. Anton, dis lekker warm vandag. Weer, Anton, dis lekker warm vandag. Susan, ek sien jy dra jou kortmou hemp vandag. Weer, Susan, ek sien jy dra jou kortmou hemp vandag. Baie mooi sover. Nommer 4, praat oor die weer en kleredrag. Ons lees net die dialoog. Goed, kom ons kyk eers na woordeskat. Let's look at vocab first. Mus, beanie, serp, skaaf, baadjie, jacket, handskoene, gloves. Kom ons lees die sin saam. Jy lyk mooi met jou mus, serp, baadjie en handskoene aan. Dis reg, mooi so. Hou aan en probeer is die beste geweer. Dis warm, ek sweet. It's hot, I'm sweating. Kom ons lees dit weer. Dis warm, ek sweet. Ek dra my reënjas en stewels. I'm wearing my raincoat and boots. Reënjas, raincoat, stewels, boots. En sambreel, umbrella. Goed, kom ons lees dit weer. Ek dra, lees saam met my asseblief. Ek dra my reënjas en stewels en sambreel. In Afrikaans sê ons, ek dra iets of het dit aan. In English we say, I wear it or I have on. So, dit is min of meer dieselfde. It's more or less the same. Kom ons lees dit weer. Ek dra iets of het dit aan. Die wind wil my hoed skep. The wind wants to grab my hat. Die wind, lees saam met my, die wind wil my hoed skep. Volgende, ek dra 'n kort broek en 'n T-hemp. I'm wearing shorts and a T-shirt. Kom weer, lees saam met my asseblief. Ek dra 'n kort broek en T-hemp. Pragtig, mooi sover. Nommer 5, speletjie. A, wat dra jy? B, hoe lyk die weer? C, wat het jy aan? Goed, wenke, hints. Die weer verander vinnig. The weather changes quickly. A, kyk altyd, nou lees saam met my asseblief. Kyk altyd na die weer voordat jy uitgaan. Weer eenmaal, kyk altyd na die weer voordat jy uitgaan. What must we do? You look at what the weather forecasts say before you go outside. Even you can have a quick sneak view outside before you finally decide what to finally wear before you go out. Goed, kyk altyd weer, kom ons kyk, lees weer saam met my. A, kyk altyd na die weer voordat jy uitgaan. Mooi so. B, lees saam. Dra lae klere, layers of clothing, om makliker, warmer of koeler aan te trek. So, when we getting warm or too hot, We shed some of the clothing, like you take off your jacket and your jersey. Jy haal jou baadjie af en jy haal jou trui af as dit te warm word, en as dit koud word, dan trek jy dit weer aan. So, laagklere, layers of clothing. Kom ons lees nommer B weer. Dra lae klere om makliker warm of koeler aan te trek. C. Hou 'n baadjie byderhand. Keep a jacket handy. Weer eenmaal, C. Hou 'n baadjie byderhand. Mooi so. Baie geluk, uitstekend. Afsluiting weer en klere. This is the conclusion. Nou lees saam met my asseblief. Jy ken nou weerwoorde, klerewoorde en kan beskryf wat jy aan het of dra in Afrikaans. Sien jou in die volgende les. Huis. Tot later dan en bly warm. Mooi loop. Totsiens. Sien julle gou-gou weer.